Is julle gereed, maat? Ja, kaptein! Ek kan julle nie hoor nie! Ja, kaptein! Oh! Wie bly in 'n pineappel onder die see? SpongeBob SquarePants! Hy speel in 'n appelsoepier desgewis! SpongeBob SquarePants! As seerovers en seevaart jou fascineer! SpongeBob SquarePants! Kom val op die dek en flap soos 'n vis! SpongeBob!